Jeg kan snå dig, Maus! 500 ton! Hvad er Maus og Jas? Han kan blive dig, mand. Hvad er han, mand? Jeg kan ikke lide, at jeg kan se, at jeg kan lang for at puse, Jalene. Jeg kan da fucking døse, hvad jeg lige siger. Men vi præger nok. Men jeg lukker dig, jeg lukker fucking lukket i. Det er på mig, jeg siger, hvad? Jeg betaler dig. Jeg med fucking skipper, så jeg kan godt base. Jeg kan kunne nært, du er en. Han har ikke fucking sur. Jeg har jo lidt mur, Jalene. Hvor mur, jeg mener mur, mand? Jeg skal bo en skipper, men jeg bare prate. Jeg skal bo en dag, Exakt jou uit, Jay. Hey, hoe kom sit jy my nie uit? Sit my nou, ek kan my klere nou pak en loop ek. Bring my fucking skipper uit. En madam, vanaand soek ek pakken. Missus. Missus. Excuse me. Wat is jou story weer? Vanaand soek ek stamp milies en boinkies. Stamp milies, het jy gesien hoe skyn die son nie buite stamp milies? Ek waar nie van die hutte nie. Ek soek het vanaand, ne? Verstaan nie my? Vanaand ek hoes jy weer lekker tanden nat, ne? En gooi jy veel hier op die couch. En looi kijk soos wie kiep die hele dag voor een stoof, die mensje. Jy verzek, ne? Jy gaan nie van my gewoond raak. Ek betaal rent hier, ne? Kijk jy, ek soek stamp milies en boinkies vanaand. Ek wil niks worry. Worry my? En soos vir jou vanaand, ne? Ek waarom nie? As jy skipper, jy kan het sien. Ek hy hulle moord, jylle goeie. Ek kan smy die op die opgelen nou.